Vandaag staan ek hier met 'n knop in my keel. Die wat my video's gesien het toe ons geplant het, sal verstaan waarom. Koringland is reg aan die begin van my video. Staan die trekker hier en oorkant is die Gaarsland. Wat so wonderlik herstel het. En dis 'n fenominale oes. Is 'n oes wat alle verwagtinge oorskry. En op hierdie land het ek nie eers vir swamme gespuit nie. Dit is absolute minimum kostes wat ek hier spandeer het. En die oes is so groot. En ek gee al die lof en die eer toe aan die Here. En dankie vir elkeen se gebede in die tyd toe ons nood gehad het. Amen.